area nummer 3 waar ons veilige marges moet inbou, is geld. Ek moet in my finansiële lewe. Weet jy, wie van julle is knorrig as die budget nie maak nie? Daar's die van julle wat knorrig is en dan's daar die ander wat sê budget? Wie's julle? Wie's daar? Wat's 'n budget? Maar hier is 'n area waar ons veilige marges moet inbou. Want party mense en dit gebeur maklik. Lewe uit hulle kredietkaart uit. So wat nou gebeur is, ek moet my hele salaris in die kredietkaart inbetaal en dan begin ek van voor af in die minus in. En dit klink dalk snaaks, maar baie mense kom op daai plek en as jy daar is, moet jy weet die rede daarvoor is as gevolg van dat daar in die eerste plek nie veilige marges was. En Spreuke 22 vers 7 waarsku Salomo sy eie seun en sê die lener is 'n slaaf van die man by wie hy leen. En dis 'n eenvoudige resept. As ek die bank geld skuld, dan kan hy 'n bietjie in my rik en plik en my boelie as ek nie my rekeninge betaal nie. En ek moet daai rekening betaal. En daai geld moet ek betaal. Ek het 'n commitment. Ek het geteken op 'n kontrak of dit 'n kar is en of dit 'n huis is en of dit 'n kredietkaart is of wat dit ook al is. Ek moet dit betaal. En is reg voor die Here, ek moet dit betaal. Ek mag nie geld leen en dan dit nie betaal nie. Dis nie reg voor die Here nie. So, ek moet baie versigtig wees wanneer dit kom by geld. Nou, ek weet daar's hierdie algemene misverstand veral onder Christene wat sê geld is die wortel van alle kwaad. Het julle al daai gehoor? Wie van julle dink is waar? Okay, dis nie wat die vers sê nie. Die vers sê ou vertaling sê liefde, die nuwe vertaling sê geldgierigheid, wat die liefde is, die liefde, die smag, die soeke, meer o geld. Party mense as hulle oopmaak is dit net dollartekentjies. En die King James Version, New King James Version sê dit nou presies soos julle gesê het, the love of money is the root of all evil. Dit, die liefde vir geld, as ek 'n liefde vir geld het en ek soek meer en meer, sal dit my altyd weglei van die Here af. As ek 'n geldgierige hart het en geld is al wat vir my belangrik is en alles wat ek doen word gemeet aan geld, dan gaan ek altyd wegstap van die Here af. Ek gaan altyd wegstap van die Here af. En daarom moet ek my nie in 'n posisie kry dat ek hoop ek wen die lotto net om my finansiële moeilikheid te kry nie. En net vir julle sê dat die term the house always wins. Ek het 'n illustrasie gevat met my kinders. Ek wil vir hulle gewys het hoekom dobbel gevaarlik is. Ek het al die Monopoly geld gevat en op die tafel uitgepak en vir hulle gesê, "Alright, ek gaan julle nou wys hoe werk dobbel." Die predikant leer sy kinders om te dobbel. Wat sê die predikant is dit? Maar wag. Dit was 'n baie goeie illustrasie, want ek het 'n boek gekry, The Richest Man in Babylon. Dink ek was die boek se naam, en hy het die illustrasie gedoen. Toe ek gaan dit probeer. En ek gee vir hulle elkeen geld, en ek sê, okay, ek het niks. Ek gaan die dice gooi, dis 1 op 6. As jylle die regte ene raai, verdubbel ek jou geld. As jy die verkeerde ene raai, vat ek jou geld. So makkelijk soos dit. Kornei was soos binnen 4 rondes uit. Hy sê, unlucky, is maar al. Glishan het so 3 of 4 keer gewen en my rikkie besig gehou met haar, maar voor ek my kon kry, toe sy ook uit geld uit. En wat is die les daar? Moenie dobbel nie, jy sal altyd verloor, dis teen jou gerad, moenie dobbel nie. Dis een van die stupidste goed om te doen, is om te dobbel, want jy gaan verloor. As jy altyd sou wen, dan sou hulle nie wen nie, dan sou daar nie seker plekke gewees het nie. Weet jy wat sê Glishan toe? Ek sê vir haar, wat is die les? Sy sê, ons moet 'n dobbelhuis besit. Oké, okay. Moenie jouself in 'n posisie sit wat jy moet wens vir meer geld nie. Want dan sit jy op die pad van om agter geld aan te loop. Moenie jouself in daai plek sit nie. Bou liewer marges. Weet, los die coffee shops. Weet, ek weet nie wat dit is. Doen wat dit vat, sodat jy 'n buffer kan opbou, sodat jy geld in die bank het, of waar ook al, dat jy weet as die moeilike dag kom, het jy 'n paar rand om jouself deur te dra. Bou veilige marges in jou lewe in. Want weer eens, aan wie behoort my geld? Dit behoort aan die Here. Is net aan my en jou geleen. Ek en jy moet rentmeesters wees daarvan.